Vandag kuier Anita bietjie by Desna, by die soltwinkel in Yzerfontein. Kyk wat 'n pragtwinkel is dit. Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier vandag in 'n lekker koue Yzerfontein. Maar hier waar ons sit, het ons lekker warm cappuccino's gehad en ons gesels met Desna. Hallo Desna. Hallo daar. Dis amper 6 maande wat ek jou laas gesien het. Maar jy lyk pragtig. Baie baie dankie self vir jou. Ons kan nie weer so lank weg. Ons kan nie weer so lank wegbly nie. Nee, definitief nie. Desna, ons pragtige soltwinkel. Ja. Het bietjie verander. Hy het 'n bietjie verander. Vertel gou vir ons kykers, wat het alles verander hier? So dit is die lekker ding van hierdie winkel is dat ons baie van ons produkte is net een van 'n tipe produk. Ja. So as ons hom verkoop, verander die winkel outomaties. Ja. En partykeer soos hierdie twee stoele sal verkoop, vervang ons dit nie altyd met stoele nie. Ons sal iets anders hier insit en 'n groter item inbring, so daar's die hele tyd verandering in die winkel. So ons het byvoorbeeld bietjie meer van die Maliese produkte ingebring. Ja. Ons sit nog steeds met baie Afrika produkte, met 'n bietjie van 'n gevoel van ons Suid-Afrikaners hierso. Ja. So klere verander, decorations verander, nuwe modes van interiors wat inkom. So daar's maar heeltyd 'n kleurverandering. Ja. So die kleur van die seisoen sal ons inbring. So daar's die heeltyd 'n fluidness in hierdie winkel. Maar ons besige tyd is nou op pad. Ons besige tyd is nou op pad. So jy is nou besig om reg te maak vir somer op die Weskus. Eerste ding waarvoor ons nou reg maak is die blomme. So voor somer ijzerslaan het ons die blommeseisoen. So ons het byvoorbeeld 'n tafel aan die voorkant van die winkel wat al die daisy, juwelierswaartjies, bietjie 'n ligter gevoel in die winkel inbring. Meer van die natuurlike produkte soos mandjies wat die meisies en die vrouens mee gaan blomme pluk. So ons konsentrasie is bietjie eers meer op die blomme en as die blomme verby is, dan swaai ons almal en dan is dit somertyd. Ons reg vir die malligheid van die somer. Maar dit moet ook kom, né? Dit moet ook kom. En ons almal sien uit daarna. Sê gou vir my, jou verskaffers, hierdie is eintlik soos Ryan met reg gesê het, 'n winkel vir vrouens deur vrouens. Ja, absoluut. Vertel 'n bietjie vir ons daarvan. Toe ons begin het, ek dink nie dit was ons visie toe ons regtig begin het nie, maar omdat ons 3 vrouens saam was wat iets gedoen het waarvan vrouens hou, was dit maar die geboorte van die hele verskaffers van items in die winkel deur vrouens. Toe ons begin het, ek het soos ek voorheen, ek moet ophou sê, het ons hier in die onderkant was ons studio gewees, so die al die ceramics en die patterns wat aan hierdie kant gemaak was. Toe ons nou oorgeneem het aan hierdie kant, toe besluit ons, dis nou tyd dat meer vrouens hulle produkte kan inbring. Ja. So ons pottery is al klaar handgemaak deur een van ons vorige stigtings vrouens. Ons hou aan met die pottery bar, maar nou het ons 'n dame van Darling wat vir ons pottery maak. O, ja. Ons klere word baie baie trots op ons klere. Dit word in Yzerfontein vervaardig deur 'n vrou wat in Yzerfontein bly. So sy design, sy manufacture hier so in die dorpie, so alles bly hier, so al die geld is in en om Yzerfontein. So ek is verskriklik vreeslik baie trots daarop. Ons het nou ons eie juwele begin maak, waaroor ek net so trots is. Die ander dametjie wat in hierdie winkel werk, Linda, so sy begin nou klere maak, ag, juweliersware maak. Basies al die ander goeders, ons throws, ons handgemaakte kombersies, alles deur vrouens in Yzerfontein. So hulle kan ook inkom en sien hoe hulle produkte verkoop. Party van hulle nog nooit in hulle lewe 'n produk gemaak wat om te verkoop nie. So, it's a feel good thing. Dis 'n baie goeie gemeenskapsprojek dan, né? Absoluut. Ja. Absoluut. En veral vir die ouer dame. Sy's afgetree, sy soek iets wat haarself 'n bietjie kan besig hou. Ja. En dit is perfek. Dit is absoluut perfek hierdie. Julle, hierdie is 'n baie stylvolle winkel en as jy iets soek vir jou huis of vir jou kas of 'n geskenk, dan is sal die plek om te kom. Definitief. Maar hierdie is, die manne kan ook maar kom. O, daar, definitief. Ja. So ons het besluit, seker so 2 jaar terug, dat ons gaan begin van die mans items inhou. Ons is nog 'n bietjie versigtig vir die mans, hulle shop nie so lekker soos die vrouens nie. So, maar ons probeer, Ja. Ons probeer. En so ons het bietjie klere vir hulle, bietjie juweliersware vir hulle, en dan het ons meer aan die ruggedness kant vir goeder. So ons het leer aprons, ons het handskoene, leerhandskoene, Vir die braaikamers en daai tipe van ding. So ons probeer, maar ja, die mans is nie so maklik soos wat hulle lyk nie. En jy maak dit baie maklik vir hulle wanneer hulle geskenke moet koop vir hulle vrouens, hulle dogters, hulle kollegas, hulle ma. Ja. So ons het 'n 24 uur emergency gift lyn. So jy kan ons 24 uur bel, wat baie van die mans al gedoen het, veral oor die Kersfeestyd. Dit is amazing hoe laat in die aand, daai van die aand van die 24ste, Onthou. nog so 8 uur in die aand sal bel en sê groot asseblief. So die nommer word gebruik, dit's baie tongue in the cheek, maar die mense gebruik dit. So enige tyd, 24 uur, kan jy kom shop. Nou ja, julle, van dit het ek nou nog nie gehoor nie, 'n noodnommer om 'n geskenk in Daar hande te sy, kry. daar sy. Sê gou vir my, voordat ons nou vir almal totsiens sê. Waar kom die naam Salt vandaan? So Salt kom in die eerste plek van die naam Salt of Earth. Ons wou hom baie eenvoudig maak. En natuurlik ons soutpanne. So ons het baie om die soutpanne gaan sit en gaan gesels en wat gaan ons doen en 'n bietjie inspirasie. Dit is verskriklik mooi hier buite by ons soutpanne. So daar's baie dooie takke en die grond wat kraak en so baie tekstuur wat ingekom het, wat natuurlik ook die juices laat flow en die idees in die kop insit. En ons besluit toe salt. Daar sê, simpel as Naby dit. aan die aarde. Naby aan die aarde. Maar tog so gepas. Tog so gepas. Tisna, baie dankie. Dit Ek was sê vir lekker om jou weer baie met jou te dankie. gesels en om bietjie jou produkte daar uit te kry vir ons kykers. Baie dankie. Ons gaan definitief hierdie op Swartland post sodat ons nuwe kykers ook kan sien van hierdie pragtige winkeltjie net om die draai van hulle in Yzerfontein. Ag, baie dankie. En ek sê vir julle baie dankie om vir ons klein besighede hierdie tipe van 'n geleentheid te gee wat ons nooit regtig sal kan kry nie. So ek sê van die diepte van my hart uit baie dankie vir julle tyd dat julle hierso na ons toe kan kom en vir ons 'n platform gee om ons winkeltjies 'n bietjie te kan showcase. Baie dankie, dis vir Dankie. ons 'n groot plesier. Nou ja, julle, daar het julle Salt in Yzerfontein, Yzerfontein, Yzerfontein. Yzerfontein by Desna met haar noodlyn vir geskenke. Dis die beste wat ek nog gehoor het. So, kom maak gerus 'n draai. Ons gaan vir julle al die adres, die telefoonnommer, al die kontakbesonderhede gee. Kontak vir Desna as julle iets nodig het. Enige tyd. Enige tyd. Enige tyd. Nou ja, mooi loop.